Dankie. Baie dankie Pieter Nel en Eloise, dis vir ons 'n groot voorreg om hier te wees. En dankie ook vir Chris en Hannetjie wat vir ons bymekaar uitgebring het. Hulle is baie dierbare vriende. Ek praat nie van ou vriende nie. Ek praat van langstaande vriende, want hulle staan nog. Maar regtig 'n voorreg vir my om hier te wees. En ek wil net 'n paar opmerkings maak en ek dink is belangrik vir ons om partymal net komplimente te gee waar dit nodig is. En ek wil eers sê ek het so opgemerk jou gebede Pieter Nel, so woordgebaseer. Ek dink nie mense kan verkeerd gaan om so te bid nie. Baie dankie. Hou dit asseblief as 'n voorbeeld vir ander. En Robin en die span hier vanmôre, dankie. Ek en Cora het die voorreg om by baie kerke en gemeentes te wees. En partymal stap ek uit 'n kerkdiens uit en ek vra vir myself, weet ek dink aan daai kinderillustrasieboek van Where's Wally. Ons ken daai Where's Wally, die ou met die rooi en wit pet en jy moet hom soek tussen 'n 100 klomp mense. En ek vra partymal vir my die vraag, Where's Jesus? En so 'n Christus gesentreerde aanbidding. Dit was nie net om lekker te voel vanmôre nie. En so baie dankie vir julle aanbiddingsspan. Dit was regtig diep in die hart getref. So dis my maat my geleer om eers ordentlik te wees. En ek wil dit baie graag doen. Nou wil ek begin vandag en ek wil my vriend hierso vra met die blou en wit blokkies hemp om net hier by my te kom staan. Ons is vriende van vandag af. Sien wat ek wil sê, dis 'n goeie mode hierdie. Dis vandag mode. Maar ek gaan vir julle vertel van 'n man wat dit reg in die begin populêr gemaak het. Dankie. En ek weet vir jong mense julle sal dit moet gaan Google, maar 1956 was daar 'n baie gewilde fliek en 'n man met die naam van Yul Brynner. Wie al van Yul Brynner gehoor? Hy is die man wat geskeurde kop populêr gemaak het. So hy het in hierdie fliek gespeel en die fliek se naam was The King and I. En dit is 'n baie interessante fliek, dit is soort van op die waarheid gebaseer, want dis gebaseer op gebeure so 100 jaar voor die rolprent. En dit praat van die koning van Siam. Siam is moderne Thailand en daar was 'n koning met die naam van Mongkut. En hy wou graag sy land moderniseer. En hy wou dit soort van verwesters. Hy het 'n groot gesin gehad, 'n klomp kinders, en hy het gevoel hy wil hulle Engels leer. En toe kry hy 'n afgetrede Britse onderwyseres met die naam van Anna Leon Owens. Hy hoor toe van haar en hy nooi haar uit om sy kinders te kom Engels leer en voor te stel aan die Britse kultuur ensovoorts. So, Anna het uiteindelik 'n boek geskryf oor haar ervarings met die koning van Siam. Nou in die fliek is dit meer geromantiseer en dis 'n soort van op 'n verhouding aan die einde uitgekom, maar in die fliek wys hulle hoe hulle baie keer hulle kulture met mekaar gebots het. En die koning het baie kwaad geword vir Anna baie keer. En toe uiteindelik het die ding soort van 'n versluierende of 'n versluierde verhouding geëindig. En ek het daaraan gedink, hierdie boek oor haar lewe en die fliek met die naam van The King and I. Hoeveel mense kan eintlik 'n boek oor hulle lewe skryf dat hulle met royalty skouers geskier het? Ek is 'n makgemaakte Engelsman.
Ek soek partymal Afrikaanse woorde. Dis nakies. I'm actually in a Dutch Reformed church because they took a Dutchman and they reformed him. So die wonderlike ding is, as jy 'n kind van die Here is, kan dit jou lewensverhaal wees. Dit kan jou boek se titel wees, Die Koning en Ek. Want dis die wonderlike ding, ons het daai verhouding wat ons met die Here kan hê. Nou ek wil, as ek 'n titel aan my boodskap kan gee vanmôre, is dit net bloot God en ons. Want ek wil vir ons verduidelik hoe hierdie verhouding so uniek is en so wonderlik is. So, daar's 'n verskil tussen die verhouding wat Anna gehad het met die koning van Siam en ons verhouding met God. Die eerste ding is, die koning van Siam het Anna nodig gehad. God het ons nie nodig nie. Hy het goed gedoen voor ons hier was. En hy sal nog oukei wees as ons weg is. Hy het ons nie nodig nie. Die tweede ding is, dat die koning moes Anna na hom toe laat kom. Ons koning het na ons toe gekom. En dis waaroor ons in hierdie paastyd praat. Van Christus wat na ons toe gekom het. En dan die derde ding, en ek dink dis een van die dinge wat ek op gaan fokus vandag, is dat die koning het dikwels was baie kwaad vir Anna. God is nie 'n kwaai God nie. Ek weet, godsdienst stel hom partymal voor as 'n kwaai God. Maar ek gaan vir ons wys. Nou, ek gaan meestal uit die boek van Romeine uit lees vanmôre. En is baie interessant, toe Paulus hierdie boek geskryf het, was hy nog nooit in Rome gewees nie. Hy skryf dit uit Korinthe, 'n Griekse stad. En hy skryf aan die Romeine, en hulle spreektaal was Latyn, maar hy skryf hulle in Grieks, want die Romeine en die Grieke het soort van mekaar goed geken, en daar was baie dinge wat hulle uitgeruil het, vernaam hulle gode. As hulle gesien het, iemand anders het soort van 'n God wat hulle van gehou het, dan het hulle hom aangeneem. Of hulle het hom net 'n ander naam gegee. En ek gaan vir ons bietjie daaroor verduidelik. Nou, die een ding van hierdie gode was, hulle was onvoorspelbaar, en dikwels het hulle kwaad geword. En dis soos hulle beskryf was. Dat was hierdie kwaai gode wat jy baie versigtig voor moes wees. Nou, dis in hierdie opset wat Paulus hierdie radikale evangelie boodskap bring. Want hy sê vir hulle, daar's net een God. En dis 'n ware God. Hy sê, en hierdie God is 'n betroubare God. Dis 'n onveranderbare God. Dit is 'n getroue God. En is ook 'n God van liefde. En hy wil 'n persoonlike verhouding met jou hê. Nou, ek wil sê, luister mooi vir my, selfs vandag in die kerkwêreld is hierdie 'n radikale boodskap. Want soos ek gesê het, God word partymal aan ons voorgehou as hierdie kwaai God, en jy weet nie wat hy gaan doen nie, hy's totaal onvoorspelbaar, en jy's nie seker of jy 'n verhouding met hom kan hê nie. En baie keer in hierdie mensgemaakte godsdiens en ek praat van ubergodsdienstige mense. En dis nie ouens wat in 'n taxi bid nie. Ubergodsdienstig beteken dat they have the strict brand of extra strong religion. Maar het nie 'n idee van wie God is nie. En ek dink dit is so belangrik vir ons om te verstaan wie God is. So, as ek vanmôre op tradisionele tone trap, vra ek om verskoning. Ek sal bid vir daai tone agterna. As ek jou godsdienstige paradigmas en jou tipiese denkpatrone omkrap, wonderlik. Want ons moet ons gedagtepatrone moet oplyn met die woord van die Here. Ek gaan selfs vandag 'n paar onskriftuurlike gebede aanspreek. Want partymal bid ons opreg, maar ons is opreg verkeerd. En ons moet seker maak, en ek wil nie krities wees nie, ek wil sensitief wees. Ek dink wat ons sing, wat ons bid, wat ons sê as kinders van die Here, moet strook met die woord van die Here. En dis vir ons die belangrikste ding. Anders is dit so maklik vir ons om in tradisie vasgevang te word. So, ek gaan 'n paar heilige koeie
aan die horingspak. Ek hoop julle is reg daarvoor. En miskien gaan ek net bevestig wat alreeds 'n waarheid in jou hart is. So ek wil graag oor 3 basiese dinge praat aangaande ons verhouding met die Here. En 3 stellings wat as jy kyk na dit dan word dit eintlik progressief meer intiem beskryf. En hier's die eerste beskrywing van die verhouding tussen God en ons. En dit is God vir ons. God vir ons. En ek wil daar begin, want ek dink dis waar baie mense 'n groot probleem het. Hulle dink God is teen hulle. Hulle dink God is hulle vyand. Hulle dink God is net reg om hulle met 'n sambok te slaan. Ek wil begin by Romeine 8 en hier in vers 31 en gaan lees gerus die hele skrifgedeelte by die huis, maar ek gaan net die eerste deel, die eerste vers lees, Romeine 8 vers 31. Paulus skryf en hy sê, wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? God is vir ons. Kan ek dit weer sê? God is vir ons. Nie teen ons nie. Ons moet dit besef. As ek so 'n bietjie kan teruggaan na vers 26, dan praat hy oor die Heilige Gees en soos ek gaan lees gerus daai praat van Christus wat vir ons pleit. En in vers 26 sê hy die Gees pleit ook vir ons. Hy sê die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtings wat nie met woorde gesê word nie. En ek gaan lees verder. Ek dink hy sê 3 maal dat Christus en die Heilige Gees vir ons pleit. So, God bepleit jou saak. Hy is vir jou, hy is aan jou kant. Ek dink partymal is ons gebreinspoel. En miskien is breinspoel, die Engelse praat van we've been brainwashed. Ek dink nie dis die regte woord nie. Because we haven't been washed. We've been brain polluted. En dit is so belangrik vir ons om ons denke te vernuwe en toe te laat dat die woord van die Here ons gedagtepatrone rig. En hier spesifiek moet ons weet dat God vir ons is. Nou ek dink dit is so belangrik om te sien dat in die wêreld baie keer is daar mense wat dink dat God staan gereed met 'n sambok en hy wag net dat jy 'n verkeerde stap neem en dan gaan hy jou bykom. Ek kan dit nog hanteer as mense daar in die wêreld dit doen, maar as Christene dieselfde gesindheid het en hulle dink dat God is net daar om my te straf en hy staan net gereed, dan word ek hartseer daaroor, want ons moet weet dat God se karakter is nie so nie. Jesus het vir ons kom verduidelik wie die Vader is en hoeveel hy vir ons lief het. So, wanneer Paulus aan die Romeine skryf, gebruik hy 'n baie interessante woord, en ek wil julle nie moeg maak met Griekse woorde nie, maar dis 'n woord wat aan die Romeine bekend was, maar hy gee aan hierdie woord nuwe betekenis. Nou, hier's wat ons moet verstaan. Toe die Bybel geskryf is, het die skrywers nie nuwe woorde geskep nie. Hulle moes bestaande woorde gebruik het. Maar die Heilige Gees se inspirasie gee daai woord 'n nuwe diepte, 'n nuwe rykheid, baie keer 'n nuwe betekenis. Nou hierso is 'n woord wat ek vir ons wil klem op lê in Romeine 3. In vers 23 sê hy, en ek dink dis 'n vers wat ons baie goed ken, want ons hoor dit baie keer aangehaal. Almal het trouens gesondig en die eer aan God ontbreek by hulle. En dis partymal waar ons stop, maar ons moet verder lees. Hy sê, en tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding in Christus Jesus. En dan sê vers 25, God het hom deur sy bloed daar gestel as 'n versoenoffer. Dis so 'n belangrike woord, daai woord versoenoffer. Nou, die Engelse vertaling gebruik 'n woord wat ek moes gaan opsoek het in die Woordeboek, want die
Engels praat van propitiation. En dit is nie woord wat jy alledaags gebruik. Ek dink ek het dit nog net in die kerk gehoor. Want jy loop nie 'n ou raak in die straat en sê, how's the preparation for your propitiation coming on? Dis nie 'n woord wat ons gebruik nie. Baie interessante woord, en ek hou van etimologie. Ek hou daarvan om te sien waar 'n woord begin het en hoe 'n woord ontwikkel het. Ek praat van etimologie, nie entomologie nie, wat insekkunde is. Although it does bug me when I cannot understand where a word comes from. So hierdie woord in Latyn beteken letterlik om iemand se verhouding van vyandskap na vriendskap toe te verander. En dit beteken dieselfde in die Grieks. In die Grieks praat dit ook van, en dis ook in die Afrikaans, ek dink 'n baie goeie woord is, want hy sê 'n versoenoffer, om daai verhouding te herstel. En is so mooi om dit te sien. Nou, die Grieke en die Romeine het verstaan wat 'n versoenoffer beteken het. Maar vir hulle dit iets totaal anders beteken. Hulle moes 'n geskenk, 'n offer bring, sodat daai kwaai god wat hulle aanbid het, of gode, sodat hulle kan kalmeer, sodat hulle vriendelik kan word. En dis totaal, die evangelieboodskap is totaal anders. Wanneer hy praat van hierdie versoenoffer, verduidelik Paulus dit, en hy sê eintlik, dit gaan nie daaroor dat God kwaad was en deur 'n offer verander moes word in 'n meer vriendelike God nie. Hier's eintlik wat hy sê. En kom ek vir ons 4 verskille noem tussen die ou Griekse, Romeinse godsdiens en die evangelie van Jesus Christus. Nommer 1, ons hoef nie 'n geskenk aan God te bring nie, want hy's nie kwaad vir ons nie. Nommer 2, geen geskenk wat jy ooit aan God kan bring, kan voldoende wees. Nommer 3, God self het die geskenk gegee. Ons gee nie die geskenk nie. Hy het Jesus Christus sy enigste seun gegee. En dan die wonderlike ding is, en as jy in Romeine 3 gaan lees, dan sê hy dat Jesus sy lewe as 'n offer gegee het, nie om God se toorn te kalmeer nie, maar om God se geregtigheid te bewys en te bevredig. Dis waaroor dit gaan. En dis wat ons moet verstaan. So, hierdie valse mitologiese gode van die Grieke en die Romeine, soos ek sê, dikwels vererg en kwaad geword, en hulle moes gepaai word deur allerlei offers, en mense het gesukkel om hierdie vyandigheid van hulle gode te oorkom. Nou, wil ek net vir ons 'n paar van die gode wat die Romeine en die Grieke gedeel het, vir ons voorhou hier, sodat ons kan sien hoe hulle beskryf was. Laat ek begin by Zeus. Ons weet, hy was soort van die hoof van die gode. Die Romeine het hom Jupiter genoem. En soos julle kan sien by soos hy daar voorgestel word, dat hy was eintlik die god van die lig en van donderweer ensovoorts. En as hy kwaad geword het, dan het hy hierdie gevaarlike weerligstrale gehad en hy het dit na mense toe afgegooi. So jy moes baie versigtig gewees het as hy kwaad was. Dan is daar die god wat hulle Apollo genoem het, die Grieke. Die Romeine het hom Phobos genoem. En hy was voorgehou as die god van die son, en hy het hierdie boog en pyle gehad, en as jy hom ontstel het, dan het hy 'n plaagpyl na jou toe geskiet, en jy was in groot moeilikheid met hom gewees. Om die waarheid sê, party Grieke het hom met vernietiging geassosieer. Dan is daar 'n god wat genoem was Poseidon, ons ken hom. Die Romeinse naam is Neptunus. En Poseidon, die god van die see, veronderstel, as hy beledig was of geïgnoreer was, dan kon hy die grond slaan met daai skrikwekkende 3-tand vurk wat hy gehad het. Hy kon aardbewings veroorsaak het, en oorstromings en storms en verdrinkings op die see, ensovoorts. So kwaai gode, wat jy baie versigtig voor ons is. Nou, ek wil nog een van hulle gode aan ons voorstel, want ek het gepraat hoe wisselvallig en onvoorspelbaar hulle was. Daar is die god wat die Grieke Hermes genoem het, en miskien beter bekend onder sy Romeinse naam Mercurius. En
Hy was baie geslepe. Baie interessant, hy was ook onder andere die god van diewe en leienaars. So, 'n twyfelagtige bedrieger wat impulsief kon verander. Jy het nooit geweet wat jy kan verwag. Nou, baie interessant, ek onthou toe ek op skool was, honderde jare gelede, toe ons die eerste keer met kwiksilwer of kook gewerk het. Die Engelse naam vir kook is wat? Mercury, vernoem na hierdie onvoorspelbare god, want daai toksiese, onvoorspelbare metaal, die enigste metaal wat vloeibaar is by kamertemperatuur. Ons onderwysers het ons gewaarsku en gesê, dis gevaarlike goed wat julle vandag mee werk. En dis die naam wat hulle gee aan die metaal, omdat daai god van die Grieke en die Romeine so onvoorspelbaar was. En so hier kom Paulus met hierdie radikale boodskap en hy sê, nee, luister, jy kan weet wat om van die Here te verwag, want hy's betroubaar. Hy's gister en vandag en tot na alle ewigheid is dieselfde. En boonop is hy God van liefde. En hy reik na jou toe uit met liefde. Nou wil ek vir ons wys, en baie keer dink ons, okay, maar God was kwaad vir ons toe ons sondaars was. Nee, luister, kom ons kyk wat die woord sê. Romeine 5 sê vir ons, hy het ons lief gehad toe ons sondaars was. Romeine 5 vers 8. God bewys sy liefde vir ons, juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. God het klaar sy liefde aan ons bewys, toe ons sondaars was. Nou as God jou lief gehad het, toe jy 'n sondaar was, en dis nie dat God kan groei in liefde en dat hy jou meer kan lief hê nie. God het jou so lief nou, soos wat hy ooit sal hê, want sy liefde is perfek. Hy kan nie net liefde hê nie, hy het nie net liefde nie, hy is liefde. Maar God se liefde kan baie meer effektief in my lewe word, as ek besef hoe lief hy my het, as sy kind. En dis wat ons moet verstaan, dat hy's nie 'n kwaai God nie. Ek dink ons sien partymal God as 'n God wat frons en veroordeel en hy straf ons en nou kom ek baie reguit sê, God kan kwaad word, maar hy's nie 'n kwaai God nie. Ons moet dit verstaan. Hy is nie 'n kwaai God nie. Hy's nie eens in 'n slegte by nie. Want hy verander nie. En die verskil tussen as God kwaad word, dan is sy toorn nie soos ons nie. God verloor nie sy humeur nie en hy verloor nie beheer nie. En hier is die wonderlike ding wat die Bybel vir ons vertel. Hy bly nie kwaad nie. En hier is wat die Bybel keer en keer vir ons sê. Gaan lees, selfs in die Ou Testament. Hy sê, God se toorn hou net vir 'n oomblik, maar sy genade is vir ewig. Halleluja. En dis die God wat Paulus aan die Romeine bring. En dis hoe ons moet verstaan. God is vir ons, hy is nie ons vyand nie. Jesus kom en toe hy sy bediening begin het, haal hy aan uit die boek van Jesaja en hy sê dat ek gekom het om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En die dag van oordeel. Ek dink in party kerke is dit andersom, hulle preek die dag van genade in 'n jaar van oordeel. Ons moet sien dat God se klem op hierdie stadium is dat ons gaan na die troon van genade, nie na die troon van toorn nie. Die troon van genade. En dis wat God vir ons wil wys. Ag, ek onthou een van die liede wat ons as kind geleer het in die kerk en die sonnaarskool. Pas op, kleine oogies waar jy kyk. Daar's 'n Vader in die hemel. En hy sien jou op die aarde. So pas op, kleine oogies waar jy kyk. En dis dieselfde boodskap wat ons partymal hoor vandag. Ons moet net pas op. Dis skokkend om dit te sê. Ek en Korre was in 'n diens eendag toe die pastoor die diens so geëindig en hy sê, pas op hierdie week, want God gaan jou kry.
Hoe bemoedigend was dit om my daai diens uit te loop? God is vir ons. Hy's nie teen ons. Hier is die tweede deel van ons verhouding met God. God met ons. God met ons. En hierso gaan ek op 'n paar tone trap, want ek wil sê, hy's nie net jou vriend nie, hy's jou konstante metgesel. En Paulus skryf oor hierdie verhouding van God met ons in sy Romeinebrief, en ek wil die boodskap, dis 'n parafrase, wil ek gebruik in Romeine 8 vers 15. Die Gees roep voortdurend in julle binneste uit, Vader, liefdevolle Vader. Hy sorg dat daar 'n onbreekbare band tussen God en julle is. Wow. 'n Onbreekbare band. Dis God met ons al die tyd. Nou baie interessant, aan die einde van sy sendbrief aan die Romeine in hoofstuk 15 vers 33 sê Paulus die volgende, en ek gaan dit uit die 53 vertaling uitlees. Die God van vrede sy met julle almal. Kan julle sien, ek het daai woord sy, hy is eintlik so van in 'n blou gedruk. Hoekom wil ek klem lê op die sy? Want sy is nie daar nie. In die Grieks is daar nie 'n werkwoord in hierdie sin nie. Dis baie ongewoon. 'n sin sonder 'n werkwoord. So eintlik moet dit so lees. Die God van vrede met julle almal. Party vertalings het nog 'n ekstra woord bygevoeg. Mag die God van vrede met julle wees. So wat ons moet sien is nie, dit is 'n soort van 'n seënspreek, maar dit is baie meer as dit. Dis nie slegs 'n wens of 'n vaar hoop of selfs 'n gebed wat Paulus gebid het. Dis 'n geloofsverklaring. Hy sê dis 'n feit hierdie. God is met julle. Nie mag hy met julle wees nie. God is met julle. Dis 'n baie sterk stelling wat hy maak hier. En ons baie keer hoor ons mense wat opreg bid. Ek hoor mense wat op 'n lang rit gaan en sê, Here, gaan asseblief saam met ons. En ek weet, dis 'n opregte gebed. Maar dit is verkeerd. Ek hoor baie keer as 'n diens geëindig word, mag die Here saam met ons gaan hierdie week. Het Jesus nie belofing gesê, ek is met julle al die dae van julle lewe, tot aan die volëinding van die wêreld. Hy's met ons. So kom ons tweak net ons gebede. In plek van te sê, Here, gaan saam met ons, sê net, Here, ek dank U dat die woord beloof, U is met ons. U woord beloof, U gee U engele aangaande ons opdrag om ons te beskerm. It's like fighting not for victory, but from a position of victory. Dit is 'n totaal anders perspektief op jou gebed. En dit is so belangrik vir ons om dit te sien, dat hy is met ons. Matteus 28 vers 20, weet verseker, ek is vir altyd by julle. Nou daar's 'n baie interessante vers in die boek van Hebreërs. En ek kry eintlik nie 'n Afrikaanse ekwivalent wat dit goed vertaal nie. Ek dink die naaste vertalingspoging is die Amplified, die Classic Version. Ek wil dit vir ons lees. Voordat ek dit vir ons lees, laat ek net vir ons sê, en jy kan dit vir ons op die skerm sit, dankie. In daai vers, dis weer eens totaal ongewoon, is daar 5 negatiewe. 5 keer wat hy sê, nee, dit kan nie gebeur, nooit. Luister mooi, en kom ons, om die waarheid sê, kom ons lees dit saam. He, God himself, has said, I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake you, nor let you down, relax my hold on you, assuredly not. Woo.
Dis 'n vers wat jy iewers moet gaan opplak. Plek wat jy baie besoek in jou huis, die yskas of die spieël of plak dit iewers op. Laat jy kan sien dat God sê, ek sal jou nooit begewe nie, nooit verlaat. Hy is met ons al die pad. Ag, en ek weet, nou moet ek baie versigtig wees, want ek raak nou aan dinge wat baie sacred is. Ek baie keer by begrafnisse sing hulle hierdie welbekende lied, bly by my Heer. Hy het beloof. Hy gaan saam met ons selfs deur die dal van doodskaduwee. Kom ons weer eens tweak dit net 'n bietjie. U is by my Heer. U is altyd by my. En ons moet besef, God is met ons. Daar's 'n baie interessante teologiese begrip wat hulle praat van die oorlosiemaker God. Van mense wat glo God is soos 'n oorlosiemaker. Weet ek vat daai wat noem hulle grandfather clock. Ek het eenslag in Namibië wat ons in 'n winkel by hierdie wonderlike staanoorlosies gemaak het. En die ding is wat hulle sê is die ou maak die oorlosie, hy spandeer soveel tyd en hy laat dit werk, maar dan verkoop hy hom. En dis die verhouding gebreek dan tussen hom en die oorlosie. En hulle sê God het wel die wêreld gemaak. Hy het hom opgewen. Hy werk, maar hy het nie meer 'n verhouding met die wêreld. Dis so teen die boodskap van die evangelie. Want wat was die boodskap wat die engel gebring het oor Jesus? Jy moet hom noem Immanuel. God met ons. God met ons. Nou ek en Cora het 'n baie interessante ding wat ons doen en ek gaan dit verduidelik aangaande hierdie storie. Blykbaar in die kinderkerk of sonnaskool was die tema oor dat God altyd met ons is, al sien ons hom nie. En die onderwyseres vra toe aan die einde, daar was 'n bietjie tyd oor, wie van julle het al ervaring gehad van God met ons, terwyl jy hom nie kon sien nie. En die dogtertjie steek hand op, sy vertel die storie, sy sê, as ek en my ma gaan inkopies doen by die winkelsentrum, kom ons by hierdie groot glasdeure, en voor ons daai deure kan oopmaak, maak God dit oop vir ons. Dis vir my so 'n mooi storie, maar ek en Cora baie keer as by hierdie elektroniese deure kom as ons vir mekaar, God met ons. Selfs al gaan doen jy shopping, hy's met jou. En ons weet, dis elektroniese deure, maar God maak deure oop. En God sal met jou wees in die eenvoudigste dinge wat jy doen. God met ons. Die laaste deel van ons verhouding. Nie net God vir ons, God met ons nie. God in ons. Dis totaal radikaal, daar's geen ander godsdiens wat daai boodskap bring nie. Hy's 'n inwonende helper. Romeine 8 vers 9 sê die volgende: Julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. Vers 10, omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe. En nog 2 keer in daai skrifgedeelte praat hy van die feit dat hy in ons woon. Hy's in ons. And we need to become God inside minded. Dit moet ons hele perspektief wees. 1 Johannes 4 vers 4 sê, groter is hy wat in julle is en sterker as hy wat in die wêreld is. En dis so belangrik. Jesus het vir sy disippels by vooraan van sy kruisiging sê vir hulle, ek stuur 'n ander helper. Hy sal met julle bly en in julle wees. Ek is so bly dit gesê. En hy praat van die Heilige Gees wat ons sal lei in alle waarheid, wat ons gids sal wees. En ek wil dit so stel, have you tried the guide who will reside and abide inside? Want dis waar hy is. En dis hoe hy jou gaan lei. Moenie altyd bid vir 'n profesie van buitekant af, of een of ander teken. Die Here kan dit doen, maar dis sy prerogatief. Begin sensitief raak vir God binne in jou.
Dis waar hy praat met jou. God is in jou. En dis so belangrik. En ek wil eintlik vir jou sê, jy is soos 'n yskas. En ek wil nie sê jou hart is koud nie. Ek wil dit so verduidelik. Ek onthou toe ek groot geword het, Sondagmiddagmaaltyd was altyd die hoofmaaltyd van die week. Rys, vleis en aardappels. Ons het daarmee groot geword. En ons het regtig nie 'n groot ete in die aand, ons het net so 'n soort van 'n versnappering gehad in die aand, maar ek is 'n nagwolf. Ek gaan slaap baie laat. En hierso naby middernag, dan voel jy daar's 'n holkol iewerster wat jy net moet volmaak weer. Maar ek wou nie dat ons familie weet dat ek gaan. I'm going to become a raider of the lost fridge. En is voor ons nog slimfone gehad het met liggies en goedjies. Maar ek het my pad so van deur die donker geken. Ongelukkig was die deur van die yskas nie geolie nie, so hy het baie keer 'n geraas gemaak. And I sometimes just wonder, I wish the fridge would stop making a noise and just chill. Maar ek het altyd gaan kyk, wat is nog daar in die yskas, wat ek net 'n klein dingetjie kom te eet. En die wonderlike ding is, jy hoef nie ligte aan te sit nie, want die oomblik as jy daai deur oopmaak, gaan 'n lig aan. En hier is 'n baie interessante vers. Dit kom uit die Bybel uit, daai woorde. Dis uit die boek van Spreuke. En hy sê in Spreuke 20 vers 27, die gees van die mens is 'n lamp van die Here. Dit deursoek al die kamers van die binneste. So as God vir jou lig wil gee, wat enigiets aanbetref, waar gaan hy dit gee? Al wat jy moet doen is maak hy deur oop. Want God gaan vir jou die lig gee. Dit is so belangrik om dit te sien. God is in ons. Laat ek weer eens ons herinner, Romeine 15:33 het hy gesê, die God van vrede, sy met julle almal, en ek het gesê die sy is nie daar nie. Kom ons kyk na Romeine 16:20, want Paulus sê dit weer. Hy sê, die genade van ons Here Jesus Christus, sy met julle. En weer eens kom die vertaalde Afrikaanse woord sy nie in die oorspronklike Grieks voor nie. Sy is nie daar nie, maar hy is. En dis die wonderlike ding, dis die geloofsverklaring wat ons moet maak. En ek wil afsluit met hierdie vers, waar Paulus aan die Korintiërs skryf, hierdie Grieke in Korinthe, van waar hy die Romeinse brief geskryf het. Hy sê in 2 Korintiërs 13 vers 13, en die ou vertaling sê, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met julle almal, sy is nie daar nie. So die 83 vertaling sê, dat God sal by julle wees. Die boodskap sê, God is by julle. Die nuwe 2020 vertaling van Afrikaans, ek hou daarvan, sê, dat God bly by julle almal. En dis die boodskap wat ek wil hê julle moet verstaan. God is vir jou, God is met jou, en God is in jou. Halleluja. En ons praat van die drie-enige God, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Wat meer wil ons sê? God is in ons. Wat 'n wonderlike verhouding. Ek en die koning. Halleluja. Kom ons staan. Ek weet nie of ons almal hierdie lied ken nie, maar ek wil graag hê ons moet dit sing. Dit gaan oor die feit dat God is for us, God is with us. En ek wil hê ons moet dit net saam sing, dat dit net kan bevestig dit wat ons gehoor het vanmôre van die woord van die Here. God is for us. God is with us. He will never leave us. He will never forsake us. En kom ons sing dit saam en laat daai boodskap insink.